Maaikies, dit is weer storytijd en ek gaan vir julle story lees. Die story wat ek vir julle gaan lees, sy naam is Pinocchio weet van beter. Goed, onthou julle vir Pinocchio? Hy het gejok en as hy jok dan groei sy neus. Hy was 'n seentjie wat uit hout gemaak is, onthou julle. Kom ons lees gou die story. Elke keer as Pinocchio jok, het sy neus 'n bietjie langer geword. Die mense het dan so gelag dat hulle eintlik trane stort. Maar op 'n dag ontdek Pinocchio 'n toowerroom vir sy neus. Die room sou die einde van sy groeiende houtneus wees. Daar staan nou die room agter sy rug. Pinocchio besluit om dit te toets om te sien wat sal gebeur. Hy vertel toe 'n vreeslike storie, 'n groot leuen deur en deur. Die mense het elke woord geglo en vir Pinocchio was dit pret. Al was dit vreeslike jokstories wat hy sommer self uitgedink het. So daar vertel hy sy jokstories vir al die mense en hulle glo en vir hom is dit net pret. Wonderlik, sê Pinocchio, my neus het kort gebly, maar gou het hy begin leuns vertel, by 1000 verby. Dit voel later of hy moet aanhou jok om sy leuns weg te steek en met elke nuwe leuen voel hy al slegter tot sy hart daarvan wil breek. Kom ons wys vir jou. Hy is sommer hartseer, want nou het hy 'n seentjie geword wat net jok. En hy wil sommer haar toowerroom weggooi. Ek wens ek het nooit die room gekry, sê Pinocchio nors. Een leen lei tot 'n volgende en gou het jy 'n groot gemors. My neus bly dalk kort en dis dalk nie sleg, maar ek kry nie die leens uit my lewe weg. So daar is Geppetto, sy papa, wat hom gemaak het. Hy het 'n speelgoedwinkel en daar is Pinocchio sommer hartseer. Maar nou kom hy agter, die jokkery is nie goed vir hom nie. Pinocchio gooi toe die room weg en sê, hy sal dit nooit weer gebruik nie. En gou het sy hartjie diep binne-in weer na die waarheid begin lyk. Al het hy geweet, as hy weer jok, gaan sy neus begin groei, was daar nie meer plek in sy hartjie vir leens om uit te broei. So daar het hy self besluit, hy wil nie meer jok nie, hy wil die waarheid praat en Geppetto, sy papa, is sommer baie trots op hom. Asse, ek hoop jy het die storie geniet, maatjies. Goed, sien julle nou.